Vanaand in die nuus, die VN waarsku dat Israel se ontruimingsbevel aan Gaza-inwoners strydig kan wees met die internasionale wet. 'n Toename in boeliegedrag by skole veroorsaak dat al hoe meer leerdlinge selfmoord pleeg. En buitelanders die Josie in oor die padongelukkefondse besluit om hulle nie meer te vergoed nie. Goeienaand en baie welkom by die nuus in Afrikaans. Die Verenigde Nasies se Hoogkommissariaat vir Menseregte waarsku dat Israel se ontruimingsbevel aan Gaza-inwoners strydig kan wees met die internasionale wet. Die Amerikaanse minister van Buitelandse Sake, Anthony Blinken, het aangekondig dat president Joe Biden Israel môre gaan besoek. Iran het intussen waarskuwings gerig dat aanvalle op Israel vanuit ander fronte verwag kan word. 'n Woordvoerder vir die VN se Hoogkommissariaat vir Menseregte sê Israel se bevel kan neerkom op 'n gedwonge verskuiwing van burgerlikes wat strydig is met die internasionale wet. International law requires that any lawful temporary evacuation by Israel, as the occupying power, of an area on the basis of the security of the population or imperative military reasons must be accompanied by the provision of proper accommodation for all evacuees, undertaken under satisfactory conditions of hygiene, health, safety, and nutrition. There appears to have been no attempt by Israel to ensure this for the 1.1 million civilians ordered to move. Meer as 2800 mense is dood tydens Israel se lugaanvalle op Gaza. Die Wêreldvoedselprogram het 'n beroep gedoen op Israel om inwoners van Gaza veilige toegang te gee tot humanitêre hulp. Well, our food supplies inside Gaza are running really short. But in the meantime, food supplies are being stockpiled in the Egyptian city of El Arish and close to the Gaza border to be dispatched as soon as the border, access is granted. So WFP, we call for unimpeded access, safe passage for desperately needed humanitarian supplies into Gaza. We've mobilized around over 300 tons of food that are either at or on the way to the Egyptian border in Rafah. That's enough to feed around 250,000 people for 1 week. Minstens 30 Amerikaners is dood in die Hamas-aanval en minstens 13 word as gijslaars aangehou. President Biden will underscore our crystal clear message to any actor, state or non-state, trying to take advantage of this crisis to attack Israel. Don't. To that end, he's deployed 2 aircraft carrier groups and other military assets to the region. Die waarskuwing volg slegs ure na 'n verklaring van Blinken se Iranse amptgenoot Hossein Amir-Abdollahian dat sogenaamde weerstandsmagte gereed is om Israel van nuwe fronte aan te val. Hamas het intussen gesinspeel dat gijslaars wat geneem is tydens sy aanval, waarin meer as 1400 Israeliese burgers dood is, gebruik kan word in gevangene uitruilooreenkomste. Israel sê 199 mense is gijslaar geneem, terwyl Hamas aanvoer dat hy tussen 200 en 250 mense aanhou. Hamas se gewapende vleuel het gijslaars wat nie Israeliese burgers is nie, bestempel as gaste wat vrygelaat sal word wanneer die geleentheid hom voordoen. Frankryk het Hamas veroordeel vir wat hy noem die groep se afskuwelike gijslaar video's. Hamas het oornag beeldmateriaal uitgereik van Mia Shem, 'n 21-jarige Israeliese en Franse burger wat gijslaar geneem is. Mia se ma het gepleit vir haar veilige terugkeer. I saw my baby on television. I saw she's alive. I saw that she was. I heard before rumors that she was shot in the shoulder or in the leg. So I can see she was shot in her shoulder. I see she had an operation. She looks very terrified. She looks like she's in big pain. And I can see that she's saying what they tell her to say. 11 Franse burgers word nog vermis, terwyl die dood van 21 bevestig is. Brittanje sê 10 van sy burgers word vermis, maar vrees dat sommige van hulle reeds dood is.
Die minister van internasionale betrekkinge en samewerking, Naledi Pandor, het byna 'n diplomatieke herrie ontketen nadat sy erken het sy het 'n telefoongesprek met Hamas se politieke leier Ismail Haniyeh gevoer. Pandor het egter Hamas beweringe weerlê dat sy haar steun uitgespreek het vir die groep se dodelike verrassingsaanval op Israel. Pandor sê in 'n verklaring sy het 'n versoek gekry om 'n oproep van Haniyeh te ontvang om te praat oor humanitêre hulplening aan Gaza en ander Palestynse gebiede. Sy het bloot haar verdriet uitgespreek oor die lewensverlies van onskuldige Palestynë en Israelies. Maar Hamas het in 'n verklaring laat blyk dat Pandor liewer haar ondersteuning vir die groep se gesofistikeerde militêre operasie uit Gaza verklaar het. President die Europese Unie liewer, se hoof van buitelandse beleid, Josep Borrell, sê dat EU-lande hulle veiligheidsmaatreëls moet verskerp. Dit volg na 'n skietvoorval in die Belgiese hoofstad Brussel, waarin 2 Sweedse sokkeraanhangers doodgeskiet is. Die 2 is geskiet kort voordat 'n sokkerwedstryd tussen België en Swede sou begin. 'n Reuse soektog is op tou gesit na die skietery en België het die hoogste terreurwaarskuwingsvlak ingestel. Die polisie het later die verdagte, 'n 45-jarige Tunisiese man, in 'n koffiekroeg doodgeskiet. ANC-NEC has condemned in the strongest terms the brutal killings of civilians by Hamas. The ANC also has been perturbed by the genocidal and atrocious activities of the State of Israel, which are being directed indiscriminately at Palestinian citizens, shutting them off from all forms of livelihood. Die regerende party sê hy sal aanhou om 'n vreedsame oplossing tussen die strydende Midde-Oosterse partye en ander wêreldkonflikte te bepleit. En aan die plaaslike front het Ramaphosa pogings geprys om die energiekrisis in nekslag toe te dien. Eenheid 1 van Eskom se Kusile kragstasie in Mpumalanga het gisteraand vir die eerste keer in byna 'n jaar begin krag opwek. The levels and the frequency of load shedding are expected to improve during the fourth quarter. This is largely due to the return of the Kusile units. Het verder benadruk dat ANC hernuwing 'n voortdurende proses is. The commitment that we have made in ensuring that there's renewal in the ANC is a commitment to which we have said we will not reverse from and we will always seek to move forward. Ramaphosa moedig Suid-Afrikaners ook aan om volstoom voort te gaan met hulle ondersteuning van die Springbokke en die Proteas in hulle onderskeie wêreldbeker. In Moskou het die Russiese parlement die Duma die eerste stap gedoen om die omvattende kerntoetsverdrag ongedaan te maak. Die parlement het met 412 stemme teen geen stemme besluit om die verdrag om te keer wat kernwapentoetse verbied. Rusland voer aan dat die rede vir die stap die VSA se onverantwoordelike houding teenoor globale sekerheid is. Die land sê dat hy slegs weer kernwapens sal begin toets indien Washington dit eers te doen. Sommige kenners is egter bekommerd dat Rusland wel verdere kernwapenontwikkeling ontweeg te midde van sy voortsleepende oorlog met Oekraïne. Die Europese Unie se hoof van buitelandse beleid, Josep Borrell, sê dat EU-lande hulle veiligheidsmaatreëls moet verskerp. Dit volg na 'n skietvoorval in die Belgiese hoofstad Brussel, waarin 2 Sweedse sokkeraanhangers doodgeskiet is. Die 2 is geskiet kort voordat 'n sokkerwedstryd tussen België en Swede sou begin. 'n Reuse soektog is op tou gesit na die skietery en België het die hoogste terreurwaarskuwingsvlak ingestel. Die polisie het later die verdagte, 'n 45-jarige Tunisiese man, in 'n koffiekroeg doodgeskiet. Plaaslike nuusboeliegedrag neem landwyd toe en hordes kinders probeer of pleeg selfmoord as gevolg daarvan. In Komazi en Mpumalanga is die 18-jarige Langelihle Nkomo dood nadat sy 'n oordosis pille gedrink het. Sy is vermoedelik by die skool en aanlyn geboelie. 'n Video waar sy fisiek by die skool aangeraan word is op 'n Facebookgroep vir die skool se leerlinge geplaas. Die groep is oorspronklik gestig as platform waar leerlinge mekaar of onderwysers kan komplimenteer, maar het in Nkomo se grootste nagmerrie ontaard toe sy selfs daar afgeknou is. Nkomo se familie is verpletterd. Wat 'n opbouende platform moes wees, het vermoedelik gelei tot Nkomo se ontydige dood.
'n maat aan die SAK gesê sy het agtergekom iets is fout toe Langelihle vreemd begin kyk het na haar seentjie. Daarna het sy gesê sy voel nie lekker nie en dat sy begin het om op te gooi en kort hierna het sy begin skree dat sy siek is. Eers toe het een van die ander kinders gesê dat Langelihle pille gedrink het. Sy het nooit 'n nota gelos voordat sy haar eie lewe geneem het nie en familielede het eers later grepe van haar laaste plasings op Facebook gesien. 7 ander meisies het haar in die straat aangerand en die groep het op Facebook gesê hulle gaan die volgende dag klaarmaak waarmee hulle begin het. Sy het die volgende dag deur die heining by die skool ontsnap, toe kom sy huis toe en neem haar eie lewe. Gemeenskapslede sê leerlinge se uitdagings moet ernstig opgeneem word om soortgelyke voorvalle te verhoed. En aktivis vir menseregte, Lydia Sono, vra nou dat hierdie Facebook bladsye heeltemal verwyder moet word. The school in us, they created social media pages, school pages like Jeza, Compliment High School, but the learners they are not complimenting each other, but instead they are pulling each other. That is why now we are having so many cases of this and of this bullying. Die stigting gaan nou soveel as moontlik skole in Nkomazi besoek om leerlinge bewus te maak van die impak van boeliegedrag. Die padongelukke fonds sit nou sy voet neer oor buitelanders se bewere buitensporige eise. Dit volg nadat die fonds die afgelope 2 jaar oor die 3 miljard rand se eise aan meer as 8000 buitelanders uitbetaal het. Die fonds se hoof van koöperatiewe kommunikasie, Mikintosh Polela, sê diegene wat die land binnekom, moet hulle eie versekering uitneem. Die voorgestelde wysigings het kritiek ontlok. Gedokumenteerde en ongedokumenteerde buitelanders kon tot dusver vergoeding van die fonds eis. Die fonds sê buitelanders het die voorreg misbruik. Nou volg die fonds die weg van ander lande. We're proposing now is that foreign nationals are not going to be catered for in the claims for the RAF. And our argument is that if Macintosh goes to Zimbabwe, or goes to Lesotho, or goes to practically any country, to Europe, Asia, or anywhere, you are required by law of those countries to have insurance to cover you in the event that you get involved in an accident, or if you need, to go to a hospital, or if you need that kind of social benefit. And we're saying that, that there needs to be similarities in terms of that. 'n Drukgroep vir buitelanders meen dit gaan onregverdig wees om buitelanders se vergoeding in die geval van 'n ongeluk op te skort. RAF, actually get funded, through taxes like, your fuel, your fuel it's so expensive, mainly because of the road accident fund and the contribution thereto. So that becomes an unfair exclusion because all these people basically use that same fuel, and it's based on a very wrong concept that assumes that if somebody is a foreign national, they don't pay taxes. 'n Vereniging wat die e-taxi-bedryf verteenwoordig, stel voor dat net ongedokumenteerde immigrante nie mag eis nie. I do believe that there has been a vast amount of abusive claims against RAF, and maybe RAF is just trying to act to protect itself or to protect the funds that it's collecting. So my point of departure would be to say, anybody working legally should be protected. Die sperdatum vir openbare kommentaar op die wysigingswetsontwerp het reeds verstryk. Ons gaan voort. 3 weke nadat die hoofpad na die dorpie McGregor naby Robertson in die Weskaap weggespoel het, kan sy inwoners weer vrylik beweeg. Die dorp was daar lank van die buitewêreld afgesny na erge oorstromings. Dit was die tweede groot vloedvoorval binne 3 maande in die Weskaap wat 10.000 mense geraak en 'n groot impak op 2 groot ekonomiese aandrywers, toerisme en landbou gehad het. Inwoners van McGregor maak hoofsaaklik op toerisme staat vir 'n inkomste. McGregor is 'n klein plattelandse dorpie omring deur pragtige berge en plase. Landbou is 'n groot bedryf hier, maar toerisme is die lewensaar van die dorpie se ekonomie. McGregor dat richt zich totaal op het toerisme. We zijn helemaal ingesteld alleen op toerisme. Eigenlijk de meeste winkels, de meeste restaurants hangen allemaal van toerisme af. 'n Groot deel van die hoofroete na die dorp is in 'n kort tyd deur swaar en aanhoudende reën
weggespoel. Die dorp was vir verskeie dae onbereikbaar en kos, kontant en brandstof het opgeraak. Eers dae later het hulp opgedaag na die oopstel van 'n moeilik begaanbare grondpad. Plaaslike boere en die gemeenskap het egter hande gevat. It's just amazing what people can do when they work together, and this was a true example of that, and it's been absolutely beautiful. 5 jaar gelede het die Wes-Kaapse regering daarin belê om tegniese spanne vir die bou en herstel van paaie in sy 5 streke te vestig. Teen 'n koste van R2 miljoen en binne 'n rekordtyd van 3 weke is McGregor se hoofpad deur so 'n span herstel. Boere het materiaal geskenk om die reuse gat te vul wat langs die brug ontstaan het. Voorheen sou die hulp van die privaat sektor ingeroep moes word om die soort herstel en bouwerk te doen. Maatskappye sou getender het, maatskappye sou dan gekompeteer het en waar hierdie konstruksie ons R2 miljoen in huis gekos het, so amper R10 miljoen gekos het, skat ons. So dis voor die prysverskil, die prosesverskil, ook die versnellende effek deur jou eie kapasiteit in huis te hou. Intussen is die eerste oorstroming in Junie wat miljoene rand se skade aangerig het, deur die nasionale regering tot 'n ramp verklaar. Dit sal broodnodige befondsing beskikbaar stel. Ons moet sorg dat ons daai ramp se geld begin inkry in die stelsel, want ons is besig om nou in hierdie tweede ramp geld te spandeer wat ons eintlik op ons paaie moes gespandeer het. So ons is besig om daai geld weg te vat, ons moet die geld weer terugkry, want ons kan nie agteruit gaan met ons gewone paaie nie. Van die meer as 150 paaie wat heeltemal onbegaanbaar was na die oorstromings, bly 33 steeds gesluit. Die provinsiale regering hoop dat die meeste hiervan weer teen Desember oopgestel sal word. Mariska Botha, SABC Nuus, McGregor. En nou vir 'n kykie na die dag se markaanwysers. En op die termynbank het die pryse van landbougewasse vir lewering in Desember hoofsaaklik gedaal. Witmielies kos R3.983 per ton, dit is R48 minder. Koring kos R6.079, wat R10 per ton minder is. Die prys van sonneblom is R8.694 of R61 minder. En soja kos R9.196 per ton, dis R22 meer. In die jongste beskikbare telling staan Suid-Afrika op 165 vir die verlies van 8 paaltjies. Suid-Afrika se voormalige ster spiesgooier Sonet Viljoen Lou is vasbeslote om haar stempel op die nasionale krikettoneel af te druk. Viljoen Lou het 7 jaar gelede 'n silwermedalje by die Olimpiese Spele in Rio de Janeiro in Brasilië verower. Net toe daar gedink het dat sy haar beroepssport vaarwel sou toeroep, het sy by die Lions vroue kriketspan in Johannesburg aangesluit. Viljoen Lou is 'n bekende in plaaslike en internasionale sportkringe. Sy het in die vroeë 2000s in 1 toets en 17 eendagwedstryde vir die Proteas diens gedoen. As 17-jarige het sy die jongste vrou geword om eendagkriket vir Suid-Afrika te speel. Sy het haar egter daarna op spiesgooi toegespits en wêreldwyd verskeie medaljes verower. Maar sy het die afgelope 2 jaar weer die wilgerlat begin swaai en het onlangs 'n beroepskontrak met die leeu's gesluit. Sy wil jonk en oud in die groep tot hoër hoogtes inspireer. Dit is vir my so wonderlik om in daai posisie te kan wees, om die jongeretjies bietjie onder jou vlerk te neem en dit wat ek oor die jare op die sportveld geleer het om vir hulle te kan wys in groot oomblikke as ons speel, hoe om daai druk te kan hanteer, want nou dat ons professioneel is, daar's baie druk, daar's baie verwagtinge van jou om konstant te presteer. Sy jaag steeds verskeie doelwitte na. Om nie die Proteas by die onlangse T20 vroue wêreldbeker toernooi in Suid-Afrika te verteenwoordig nie, was 'n groot teleurstelling. Maar dit het haar aangemoedig om nog harder te werk. As jy die hart en die passie en die dryf het, dan kan jy enige iets doen.
En ek hou daarvan altyd om grense te verskuif as mense sê ek kan nie dit doen nie, dan steek daar iets aan my aan wat net vir myself sê, maar ek gaan dit doen. Die leeu sê haar ervaring op sportgebied en lewensbenadering is 'n groot aanwins. Sy is veral 'n goeie rolmodel vir jonger spelers. Sy het 'n massive aura om haar, net die feit dat hoe sy met die spelers werk, hoe sy met die spelers gesels, hoe sy engage met ons spelers en in die kleedkamer. Sy's 'n wow speler. Sy is 7 uur in die oggend en dan kry ons daai boodskap om te sê, coach, hoe laat oefen ons, wat maak ons coach? Dis daai tipe vibrant spelers wat ons nodig het in ons space en sy gee net vir ons daardie ekstra 1% meer as wat gewone spelers doen. Viljoen Lou hou steeds daarvan om deel te neem en mee te ding, of dit nou atletiek of cricket is. Suid-Afrikaners kan hulle gereed maak om nog baie te hoor van een van die land se mees veelsidige en talentvolle sportvroue. Liesel Olivier, SABC Nuus, Johannesburg. Die Afrikaanse redaksie groet, mooi aan verder. Totsiens. Goeienaand en welkom by die weer. Vir vannag sien ons reën word verwag in die noordoostelike dele van die land, andersins koel en mooi weer in die res van die land vir môre. Môreoggend miskolle langs die kus. Ons sien ook 'n 30% kans vir reën in dele van KwaZulu-Natal, andersins mooi weer tot koel in die sentrale gedeeltes van die land. Vir vannag is daar 'n waarskuwing uitgereik, 'n geel vlak 2 waarskuwing vir ewige donderbuie wat verwag word in grootste gedeeltes van Limpopo. Dan is daar ook 'n geel vlak 2 waarskuwing vir swaar reën in KwaZulu-Natal en 'n geel vlak 6 waarskuwing vir swaar reën langs die noordelike kus van KwaZulu-Natal. Kom ons kyk nou na ons minimum en maksimum temperature. Mooi weer en sonnig in Gauteng. Bronkhorstspruit 12.25 en dan Vereniging het dan 'n minimum van 11 en 'n maksimum van 24. Bewolk sonnig in Limpopo, Phalaborwa 16.29 en dan Mokopane bereik dan ook 'n maksimum van 29. Mpumalanga, Mbombela 13.24, Secunda 7.22 en dan Carolina het dan 'n maksimum van 19. In KwaZulu-Natal bewolk sonnig, Pietermaritzburg 10.26, Durban het 'n maksimum van 25 en dan Kokstad het dan 'n minimum van 8. In Oos-Kaap sien ons reën word verwag in sekere gedeeltes van die provinsie. Somerset Oos 12.26, Oos-London 16.23 en dan sien ons Willowmore bereik 'n maksimum van 26. In die Wes-Kaap sonnig in gedeeltes van die provinsie, bewolk langs die kus. Hermanus 16.23, George 13.21 en dan sien ons Oudtshoorn het dan 'n maksimum van 28. In die Noord-Kaap, Carnarvon 14 met 'n maksimum van 33, Appington het 'n maksimum van 36 en dan sien ons Sutherland het dan 'n minimum van 9. In die Vrystaat, Kroonstad 10.26, bewolk sonnig in Wepener met 9.25 en dan Bethlehem het dan 'n minimum van 6. Ons laaste provinsie Noordwes, Ottosdal 12.29 en dan sien ons Tosca bereik 'n maksimum van 33. Dit is dan al van my en die weerdiens, 'n rustige aand verder.